As ek buite kyk, lyk dit of daar dalk 'n storm of dalk net 'n bietjie reën op pad is, maar ek gaan net na die 1 uur nuus vir jou vertel hoe lyk die weer sake. Maar dis nou eers tyd om te gesels met die vrolike mense van Mondia Health. Ek het vir Maritza Nudee hier by my, sy is fasiliteitsbestuurder by Mondia Health. Andrei Strydom is ook hier, maar Andrei is net hier vir morele ondersteuning. Hallo Andrei. Hi. Maritza, welkom, goeiemôre. Baie dankie. Soos ek sê, jy's die fasiliteitsbestuurder by Mondia Health. Wie is Mondia Health? Baie dankie. Kom ek begin by Mondia Woodlands. Ek is fasiliteitsbestuurder by Mondia Woodlands. So Mondia Health is deel van 'n groep hospitale in Suid-Afrika wat spesialiseer in die behandeling van geestesgesondheid of ook dalk meer bekend as wellness of mental health. Asook die behandeling vir persone wat met enige vorm van verslawing sukkel. Ons het fasiliteite in Bloemfontein, wat dan nou Woodlands is, Bethlehem, Vereniging, Umhlanga, Port Elizabeth en dan Queenstown. Ons glo ook dat die beste uitkomste bereik word wanneer 'n persoon deur 'n span behandel word. Dit is vinnig daaraan geraak, maar watter dienste lewer Mondia Health? Ons is 'n gelisensieerde sentrum wat beide geestesgesondheidsprobleme soos depressie, angs, trauma en uitbranding, sowel as verslawing verwante probleme behandel. Ons is 'n dinamiese span wat bestaan uit psigiaters, sielkundiges, arbeidsterapeute, maatskaplike werkers en geregistreerde beraders. Mondia volg 'n wellnessbenadering wat beteken dit is baie meer individualisties. Dit help jou om die beste weergawe van jouself te word. Ons doelwit is om die persoon wat kom aanklop vir hulp te help om met die genesing en groeiproses te begin, wat baie keer vir baie mense 'n baie moeilike stap is. En dan om vir hulle die kennis en inligting te voorsien en hulle te help om 'n plan te kry vir hulle toekoms en dan bied ons ook die nodige ondersteuning vir hulle sodat hulle hulle proses kan begin aanpak. Dit beteken dan ook dat ons help om te groei en te kan floreer in plaas daarvan om net van dag tot dag te oorleef. Ons bied dan ook ondersteuningsgroepe aan ons pasiënte na die tyd sodat ons 'n pad saam met hulle kan stap en regtig ondersteuning bied. Ons is nou in Oktober, die mooiste maand. Nou hoekom is Oktober so 'n belangrike maand vir julle bedryf? Oktober staan bekend as die Mental Health Awareness Month. En daar is 'n groot stigma wat steeds ongelukkig voorkom en mense verhinder om hulp te kry. Die meerderheid van persone wat emosioneel swaar kry, vir watter rede ook al, is baie keer te skaam om te erken as hulle nie okay is nie. En daar's groot druk op hulle van familie en vriende om altyd net alles te hanteer en net te kan aangaan met die lewe. Daarom kry hulle nooit die geleentheid om te sê hulle is nie okay nie. So geestesgesondheid of sielkundige probleme is regtig 'n werklike probleem en dit kry nie die ondersteuning en aandag wat dit eintlik verdien nie. Ons sê altyd as jy verkoue het, gaan jy graag dokter toe en kry medikasie daarvoor. Maar hoekom is dit dan so moeilik en taboe vir mense wat help met wat sukkel met angs, trauma of depressie? Ja. So hierdie maand wil ons regtig fokus op bewustheid om regtig mense te help om uit te reik na ons toe. Dan die City Run in Rosestad is ook betrokke die 30ste Oktober. Waaroor gaan die Mondia Health in samewerking met City Run in Rosestad se 30ste Oktober geleentheid? Okay, hierdie is maar net een geleentheid waar ons bewustheid wil kweek vir mense wat voel hulle het nie 'n stem nie. Dit is vir die man, vrou, tiener of kind wat dink daar is iets fout met hulle en vir die persoon wat sukkel met verslawing om te laat weet jy's nie alleen nie. As niemand anders daar is vir jou nie, dan's Mondia Health daar vir jou. En ons sal saam met jou die pad stap. Saam kan ons vir jou 'n nuwe toekoms bou, ten spyte van jou diagnose of jou verlede. Ons glo in die aanhaling van 'n bekende psigiater en skrywer, Viktor Frankl. En dit lees as volg: "Those who have a why to live can bear with almost any how." En ons kan jou weer help om jou why te ontdek. Dit klink vir my fantasties. Hoe kan ons met julle in kontak tree as daar iemand is wat met julle wil gesels of oor die City Run of oor die dienste wat julle bied? Julle is baie welkom om ons te kontak op 051-880-0125 of daar's ook 'n selfoonnommer waarop julle ons in die hande kan kry en dis 074-411-7788 of ons het ook 'n webtuiste mondiahealth.co.za. Maar dit sal ontdie as iets fasiliteitsbestuurder by Mondia Health. En daai nommer net weer 051-880-0125. Nog so 'n laaste woord van jou kant af voor ons tot sien sê Maritza. Ek wil net sê mense is welkom uitreik na ons toe en ons is regtig daar vir ondersteuning. Dankie vir die kuier en baie sterkte vir julle daar by Mondia Health Woodlands.